Putting a smile on your face every day. East Rand Stereo, 93.9 FM. Maar ons hou jou geselskap 24 ure dag, 7 dae week. So hou jou oë op die pad en jou ore op Oosrand Stereo. En vandag Vraag, ek raak bekommerd. Ek weet nie, iets is nie vir my lekker nie. Ek voel snaaks. Wat gaan aan? Ek weet nie, ek voel net snaaks. Ek weet nie, iets lyk nie vir my reg nie. Iets voel nie vir my reg nie. Ek weet nie, ek kan nie te veel sê nie. Ok, jy dink dit het dalk iets te doen met 'n flash mob wat een of ander tyd mag uitbreek. Ek weet nie. All over the East Rand, 24/7, East Rand Stereo 93.9 FM.
way you move into the drum. Stereo 93.9 FM.